Ons lees die oordeenking vir 20 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Ken jou eie broosheid. En die teksvers uit Psalm 103 vers 13 en 14 lees soos volg: Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom ook oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. God ken ons broosheid. Hy hou dit in gedagte. En daarom kyk hy met ontferming na ons. Ons, aan die ander kant, probeer enige iets moontlik om ons kwesbaarheid weg te steek. Ons weier om te erken dat ons broos is. Ons wil graag in beheer wees. En ons probeer alles moontlik om nie van ander afhanklik te wees nie. Ons skuil agter ons maskers. Party skuil agter perfeksionisme. Ander agter 'n kritiese, veroordelende houding teenoor hulle medemens. Ons werk harder, speel harder. Ons klim die prestasieleer. Enige iets om ons gevoel van broosheid te probeer smoor. Brené Brown, 'n Amerikaanse professor en skrywer, sê dat vreugde een van die brooste emosies is wat 'n mens kan ervaar. Om onbevange bly te wees, stel 'n mens bloot aan teleurstelling en pyn. Sy noem ons reaksie op vreugde foreboding joy. Dis 'n terughoudende vreugde wat ons afskerm van moontlike seerkry. Ons luister na ons kinders wat skaterlag en dink vooruit aan alles wat dalk vorentoe in hulle lewens kan verkeerd loop. En dan sluit ons onsself af en vernietig die spontane vreugde waarop ons geregtig is. Weerloosheid is nodig. Dis 'n pasmaat van liefde en vreugde. Broosheid is nie swakheid nie. Here, U ken my broosheid. Help my om te aanvaar dat ek swak en weerloos is en niks hoef voor te gee nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.